Hierdie deel van die wêreld is net vir my anders. Dis net die mense voel vir my meer gegrond, meer geaard, meer daar's vir my 'n standvastigheid. Jy weet, is een groot familie. Dis net lekker. Ek het nog nie een dag wat ek hier was wat ek 'n nors gesig gesien het of iemand wat onvergenoegd gelyk het of iets nie. Die mense sprankel. Jy weet, jy kan dit nie help nie, want dit is net so lekker om hier te bly. Dis net asof die God se seën oor hierdie plek is. Sy seën, sy hand is hier oor. Kyk, hy's oral. Hy's oral. All over is the same. Dit maak saak waar jy gaan nie. Maar dit is seker net maar die mense. Jy weet, as jy aan 'n ouetehuis dink, dan outomaties dink jy aan hierdie lang donker gange, trollies wat op en af beweeg en die ou oomies en die tannies en almal sit in. Dis net vir my asof die son anders skyn partykeer. Jy weet, hier is nie 'n donker gang nie, hier is nie donker gesigte nie, hier is nie donker mense nie. Hier is lewe. Ek is hier, ek is 'n natuurmens. Ek is mal oor die bosveld en ek is verskriklik gelukkig. Ek is so bly dat ek die voorreg het om hier te kan wees. Dis regtig vir my lekker. En ek net stap nou hier in. Kyk hoe pragtig is hierdie eetsaal. Kyk hoe mooi is dit hier. Die koffieshop hier is so lekker. Dis awesome. Wie wil nou nie hier bly nie? Ons het natuurlik 'n ou hierso, hy noem homself die generaal en hy noem my die hoofmeisie. Die mense wat ons nou al ontmoet het, jy weet, die groepe wat ons nou al gevorm het en so aan, die leserskring, die ken mekaar vriende, Vrydagaande. Ons het byvoorbeeld nou die aand het ons 'n puddingaand gehad onder die straatlig. Melktert en malva pudding geëet. Natuurlik 'n snapsie wyn daarby ook, jy weet. Maar sulke tipe goed. Jy weet, die mense gee om en dit is wat dit lekker maak. Die eerste dag toe ek nou kom, dat ek toe nou 'n afspraak het met die suster hier. Toe staan en wag sy vir my. Weet jy hoe spesiaal het ek gevoel? Hulle laat jou spesiaal voel, man. En dis mos lekker. Wie wil nou nie op 'n plek bly waar jy voel jy is spesiaal nie? Hè? Staan en wag sy vir my. Sê ek wag vir jou. Nou ja, waar gaan jy dit op 'n ander plek kry? Mense sê hoor ek wag vir jou. Kom. Kom in. Weet jy, selfs my jonge dogter, toe sy die dag hier kom, my kleinseuns, ou mamma, dis 'n mooi plek hierdie. Jesus, dis lekker hierso. As daar kinders is wat hulle ouers wil bring, kom kyk. Kom laat ons vir julle vertel hoe lekker dit is hierso.